Jy word wakker in die oggend en jy wil vir jou ma of jou sussie iets vertel, maar dan tref dit jou hulle slaap. Hulle is nie wakker nie, so jy kan nie vir hulle vertel op daai oomblik nie. Jy kan nie jou vreugde of jou hartseer met hulle deel nie. Emigrasie en tydsones laat 'n groot leemte. Jy wil net vinnig gaan koffie drink en koek eet saam met jou beste vriendin, saam met jou ma, saam met jou sussie by kafee wat altyd so bekend was. Maar dit is nie meer daar nie. Jy kan dit nie meer doen nie. Dit is duisende en duisende en duisende kilometers weg. Ek dink aan my ouma wat ek altyd by gaan draai het om haar te help met haar inkopies as sy moes gaan geld trek, as sy iewers moes heen gaan. Maar ek is nie meer daar om dit te doen nie. Maar ek kan met 'n dankbare hart sê dat daar familie is wat dit wel nou vir haar doen. Ons kan nie net gou die kinders by ouma en oupa gaan los vir 'n blaaskans nie. Dit bestaan nie meer nie. Hier is jy op jou eie en jy moet maar net leer hoe om te cope daarmee. Nou ja, dit is so bietjie emigrasie egtheid vir jou.